Goeiedag gemeente, baie baie welkom by vanoggend se oordenking, of vandag se oordenking, wanneer jy dit ook al kyk. Ek hoop regtig dit gaan iets besonders wees en mag jy ook iets leer daaruit en mag jy iets van God se liefde ook daarin beleef. Ons is besig met die bergrede, so ons gaan vandag aan en ons gaan 'n bietjie praat oor leens. Maar voordat ons praat oor leens, kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om die kinders te kan wees. Dankie dat u ons lief het. En dankie Here dat u die beste vir ons lewe wil hê. Here, help ons om u te vertrou met ons hele wese. Help ons om te weet dat u die beste vir ons wil hê. Dankie vir al die liefde en al die genade. Amen. Ons gaan lees uit Matteus 5 van vers 33 af. Verder het julle gehoor dat daar van die ou tyd af aan mense gesê is, jy mag nie jou eed verbreek nie en 'n eed in die naam van die Here moet jy nakom. Maar ek sê vir julle, moet glad nie 'n eed aflê nie, nie by die hemel nie, want dit is die troon van God, nie by die aarde nie, want dit is die rusplek vir sy voete, nie by Jerusalem nie, want dit is die stad van die groot koning. Jy moet ook nie jou kop op die spel plaas as jy eed aflê nie, want jy kan nie een haar wit of swart maak nie. Laat julle ja eenvoudig ja wees en julle nee, nee. Want meer gesê word, kom van die bose. Ons lees dit so ver. Hoekom is dit so maklik om leens te vertel? Ons allemaal vertel leens. Hulle sê dat navorsing het gewys dat binne 10 minute gesprek tussen twee mense word daar ten minste 3.3 leens vertel. Hulle sê dat mense elke 5 minute van die dag, binne in 'n dag se tyd, elke 5 minute vir jou 'n leen vertel word. En dis eintlik verskriklik om daaraan te dink, want dis omtrent plus minus 200 leens per dag wat vir jou vertel word. Maar dis 'n deel van ons. Ons doen dit so maklik. Ons sê so maklik, ag, dit dat nie die waarheid, ons vertel so maklik nie die waarheid nie, ons vertel dit vir ons kinders, ons vertel dit vir mense wat ons lief het, maar toch glo ons allemaal dat leens sonde is, en God kom en hy sê, dit is sonde, hoekom doen ons dit? Dit het so deel geword van ons gemeenskap, so deel geword van ons lewe, dit kom so natuurlik, en voordat jy eers dink, dan het jy 'n leen vertel. Daar is hierdie vals geloof oor leens, dat as ons nie leens vertel nie, as ons allemaal die waarheid gaan vertel, dat dit een nadeel vir jou is in die lewe. Om te kan oorleef in hierdie wêreld, moet een mens net soos ander mense dan ook leens vertel. Maar is dit regtig die waarheid? Dit is nie wat Jesus vir ons kom vertel nie. Nou hulle sê, daar is twee redes hoekom mens leens vertel. En die eerste een is vrees. Soos 'n klomp goed in ons lewe, doen ons goed, omdat ons bang is. Wat gaan hierdie persoon van my dink? Ons is bang, wat is die gevolg daarvan, dat as die waarheid uitkom, wat gaan dan regtig gebeur? En dan voor ons ons oë uitveer, dan het ons nie die waarheid vertel nie, want ons wil nie mense moet weet nie. En wat gaan hulle doen? So die eerste een vrees. Die ander een is persoonlike wins. Ons dink, maar as ons 'n leuen vertel, gaan ons iets beter uit die deel uitkry. Dit gaan vir ons makliker wees om hierdeur te kom, as wat 'n mens die waarheid vertel en dan kan mense jou dalk in die rug steek. Of mense kan dit misbruik. So dan vertel ons eerder leens vir persoonlike wins. So die twee goeders, vir vrees, wat ons nie weet nie, omdat ons onseker is, en die tweede een, persoonlike wins. So ons geloof, ons gemeenskap is so gekondisioneer om leens te vertel, dat ons moet oorleef. En dit het so ver gegaan, dat ons, wanneer mense ons wil glo, dat ons 'n eed moet aflê, of dat ons 'n belofte moet maak, of dat ons moet sweer, dat dit wat ons sê,
die waarheid is. En dit beteken nie, Jesus het kom sê in hierdie stuk dat ons nie in die hof mag staan en sê, ek weier om 'n eed af te lê nie. Ons kan dit nog steeds doen. Maar al wat hy eintlik vir ons wil kom sê is, dit moet nie nodig wees vir ons om dit te hoef te doen nie. Want dit wat ons sê en die manier hoe ons leef, moet die waarheid praat. Dat dit so ver gevorder is, dat ons nodig het om beloftes te maak vir iemand om jou te kan glo, sê dit nogals iets van die manier hoe ons leef en die manier hoe ons mekaar vertrou. Jesus kom en sê, ons het nodig om opreg te wees. En dit is nie 'n nuwe ding nie. Leens is al deel van ons lewe van die Bybelse tyd af. Dit was al 'n gebruik in die Bybelse tyd dat jy eed moes aflê of jou lewe op die spel sit of iets anders op die spel sit vir mense om jou te glo dat jy besig is om die waarheid te vertel. En Jesus sê, hy kom en sê dit hoef nie so te wees nie. Dit moet nie so wees nie. As gelowiges moet ons geloofwaardig genoeg wees dat wanneer ons iets sê dat mense sal weet, maar ek sal dit doen. En wanneer dit dan nie gebeur nie, of wanneer dit nie so is nie, dat daar regtig 'n goeie rede moet wees, want gewoonlik praat daardie persoon die waarheid. Ons vertel, Jesus sê ons het nie nodig om hierdie leuns te vertel nie. En wanneer ons regtig mekaar ook lief het, wanneer ons mekaar in ag neem as geloofsgemeenskap, dan gaan dit nie net oor onsself nie. Dan gaan dit nie net oor wat ek in deel uit kan kry nie. Maar dit gaan oor die welstand van alle mense. Ons is liewe mense en ons gee om vir mense. En ons gee om van oor wat van hulle gaan word ook, omdat ons kinders van die Here is en omdat God van ons vra om mense lief te hê. En omdat dit vir ons 'n groot dit belangrik is vir Jesus en dit is vir ons omdat dit belangrik is vir God, is dit vir ons belangrik. En wanneer ons ontdek wat dit is om regtig lief te wees vir mense, dan het dit soveel meer betekenis in die lewe. En dan word ons lewe soveel meer voller. Dan kry ons lewe, ons eie lewe ook soveel meer betekenis. En waarheid beteken nie noodwendig dan aan die ander kant dat ons pratant net lelik moet wees met mense en sê, okay, maar dit is maar wat ek gedink het, so ek sê dit nou maar net, want ek moet altyd die waarheid praat nie. Daar's maniere om die waarheid te praat en maniere om dit nie te doen nie. Dit help nie ons doen in die naam van waarheid. Gebruik ons dit as 'n verskoning om mense seer te maak nie. Die Here vra van ons om dit in liefde te doen. So daar is maniere om goeders te kommunikeer en maniere om dit nie te doen nie. Maar die Here vra van ons dat ons dit in liefde sal doen. En wanneer ons dit in liefde sal doen, dan doen ons dit nie in my eie belang nie, maar ons doen dit in die belang van die ander persoon, sodat daar 'n beter uitkoms kan wees. Maar dit help nie ons vertel leuns vir mense nie, want op die ou einde kom leuns altyd uit. En wanneer dit uitgerek word, dan maak dit eintlik soveel seerder op die ou einde van die dag, as wat die mens net regtig van die begin af in liefde eerlik was met iemand. Wanneer ons lief is vir mense, wanneer ons die waarheid vertel, wanneer ons lewe spreek van iemand wat opreg is, hoe mense kan weet, maar hierdie persoon gaan my nie om die bos lei nie. Hierdie persoon het nie nodig om 'n klomp beloftes te maak voordat ek hom of haar gaan glo nie. Dan maak dit tog 'n verskil. Dit is wonderlik om te dink dat iets so klein soos om die waarheid te vertel 'n verskil in hierdie wêreld kan maak. Want ons leef in 'n baie chaos wêreld en ja, ons kan nie noodwendig die wêreld omkeer en alles regmaak nie. Wanneer ons iets so klein soos leens uitsny uit ons lewe uit en regtig in liefde met mense werk en met mense omgaan, dan maak dit tog 'n verskil. En kan ons tog 'n klein stukkie van hierdie chaos wêreld 'n beter plek maak. Al is dit net vir een mens, maak 'n groot verskil. Die Here sien dit raak
En dit is op die einde wat die Here van ons vra. So mag jy ook uitgedaag word vandag om regtig die waarheid in liefde te praat. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om te kan weet, ons is u kinders. Dankie dat u ons altyd bystaan. Dat u by ons is. En dat u ons help om regtig 'n goeie en geloofwaardige lewe te lei. Help ons om u te vertrou. Help ons om te weet dat ons nie hoef bang te wees nie. Help ons om te weet dat ons nie hoef leens te vertel om vir onsself beter lewe te gee nie, want u gee ons die volheid van die lewe. Wanneer ons u vertrou, dan sê u sal vir ons sorg. Here, dankie dat u by ons is. Dankie dat ons lewe kan toevertrou aan u. Here, help ons om kinders van u te wees en dat ons ook so sal leef, dat ons geloofwaardig sal wees. Dat ons so sal leef, dat mense sal weet. Want dit wat ons sê en die manier hoe ons leef, is die waarheid. Dankie vir al die liefde en al die genade. Amen. Mag jy 'n heerlike dag verder hê.